Baie dankie aan al die deelnemers. Ons waardeer dit opreg baie. Die trekking gaan help tot ons mikpunt om die matriekafskeid baie goedkoper te maak en dit maklik te maak vir almal om by te woon. Ek skommel dit 'n bietjie deeglik. As jy kan sien dat jou party ons ondersteun, ons is baie dankbaar daarvoor. Ons het jonk of meneer Welken gaan enetjie trek. Hoe is jy reg hier? Ons wenner is kaartjie nommer 486, Rita Pretorius. Ons sê baie geluk aan Rita Pretorius, jy het 'n week gratis vakansie gewen vir 4 persone. Ons sal eers daags met jou kontak maak, baie baie geluk en dankie vir jou ondersteuning. Hallo Rita, is dit Rita Pretorius wat praat? Ja, kan ek help? Dis Ilsa Lou, hoof van Hoërskool Die Wilgers, hoe gaan dit? Goed, dankie. Ek het baie goeie nuus vir jou. Ja. Jy het 'n kaartjie by ons gekoop vir ons kompetisie en jy het die week vakansie vir 4 persone by 'n ATKV-oord gewen. Oh, okay. Ja, so as jy bly opgewonde. Ja, great. Wie vat jy saam? Vat jy my nie bemarker saam? Daar sê. Hoe dis vir 'n week. 7 dae vir 4 persone, maar ons gaan al die inligting met jou kommunikeer. Ons wou net eers die goeie nuus met jou gedeel het. Wat sou lank is, is dit geldig. Ons gaan al daai detail gaan ek vir jou stuur, hoor. Okay, reg. Okay, dankie Rita dat jy ons ondersteun het met hierdie projek. Ons waardeer, hoor. Okay, geniet jou prys, tata. Dankie.